Die Matroosberg is een van die gewildste besoekplekke as dit sneeuw. Duisende mense stroom daarheen om pret te hê en die asemrowende landskap te geniet. Die Matroosberg Privaat Natuurreservaat is 'n gunsteling onder natuurliefhebbers. Dis nie net gewild in die winter nie, maar bied heel jaar aktiwiteite aan in die ongerepte landskap. Maar na aantuigings van ernstige skade wat aan 'n uiters sensitiewe fynbosgebied gedoen is, het die Groenskerpioene en Cape Nature 'n ondersoek gedoen. Die departement van omgewingsake en ontwikkelingsbeplanning het nou streng riglyne uitgereik. Die ondersoek het bevestig dat beduidende agteruitgang van die omgewing plaasgevind het deur die uitroei van inheemse plante groei en die herhaalde gebruik van die informele paaie. Die departement het die eienaars opdrag gegee om onder meer onmiddellik alle skadelike aktiwiteite te staak, alle motoraktiwiteite wat nie met Protea oes verband hou nie, op die pad bo die 1280 meter verdeling van die Spekkerviersklofpad na die hoogte van 1880 meter te staak. Die boonste hange van die Matroosberg is die tuiste van gebiedsspesifieke fynbos met verskeie bedreigde en raar plant- en dierspesies wat van bewaringsbelang is. Indien daar nie gehoor gegee word aan die riglyne nie, kan 'n persoon tot 10 jaar tronkstraf of 'n boete van tot 10 miljoen rand opgelê word. Die departement het die eienaars opdrag gegee om onder meer binne 30 kalenderdae na ontvangs van die direktief 'n rehabilitasieplan vir die betrokke 4x4 paaie en parkeerarea by die departement in te dien vir goedkeuring. SAIK nuus het tevergeefs probeer om kommentaar te verkry van die Matroosberg Privaat Natuurreservaat. Mariska Botha, SAIK nuus, Kaapstad.